Ons kuier vandag hier by Bon Louis Familie Bistro en saam met my is Hendrik Krone. Hendrik, baie welkom, so lekker om jou hier te hê. Baie dankie, is regtig lekker om hier te wees. Luister, eerstens wil ek sê, veels geluk met Liewe Lisa, jou debuut. En hoe was dit sover? Nee, dit was erger as wat ek verwag het, maar baie dankbaar vir die geleentheid om uiteindelik 'n fliek te kon maak. So eintlik is ek maar net dankbaar. Sjoe. Het jy baie geleer uit hierdie leerskool? Ja, en daar's soveel wat jy leer wat jy nie voorsien nie. So daar's eintlik baie meer wat jy nie weet nie. En die probleem is jy weet nog nie wat jy nie weet nie. So jy mense het baie voorberei en op die goeders wat jy nou jy weet kan, maar daar's so baie wat jy nie kan voorspel in film maak nie. Dis amper soos om kinders groot te maak, nee? Ja, jy kan nie daarvoor voorberei nie. Maar ek hoor daar's 'n nuwe fliek wat jy mee besig is. Ja. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Wel, sy naam is relatief jonk. Dis eintlik so vry. Is dit relatief jonk? Die titel? Die titel van hy is relatief jonk. Dit gaan oor 'n ou wat 'n akteur was in 'n TV-program. En toe sy werkloos vir baie lank en sy pa sê vir hom hy is 'n 30-jarige man en hy beteken niks. En mense is soos half, "Hey, was jy nie op 'n tyd op TV nie?" En hy kom nie oor 'n meisie nie en hy wil eind voor sy gaan trou, wil hy net sy gevoelens nog een keer aan haar verklaar. En op sy pad dan ry daar twee mense saam met hom. Die een mens hardloop ook weg van iets en die ander ou wil net op 'n journey gaan. Ja, oh wow. En is dit meer 'n ernstige tipe fliek? Nee, dis 'n komedie. Dis 'n ja, Liewe Lisa het nogal uitgedraai as 'n ernstige een. So dit was lekker om bietjie 'n komedie te doen. Dit ja, en ek dink ek is nogal trots op hom. So waar kry jy jou inspirasie om nuwe flieks te skryf? Enige plek. Eintlik baie met musiek. Dit is vreemd, as ek gaan draaf met en ek luister musiek, dan kry ek nogal idees. Maar enigiets kan my net soos 'n saaitjie gee en dan ontwikkel dit van daar af. So dit kan letterlik miskien 'n toneel wees of ek sien iets. Nie, maar musiek dink ek is gewoonlik kry ek idees as ek musiek luister. Was dit uitdagend om hoofrol en regisseur te wees? Dit was moeilik om te speel en regie te hanteer, maar die moeilike deel van dit is omdat jy as jy saam met iemand 'n akteur is, dan wil jy nie noodwendig vir hom sê hoe hy moet speel nie. So dit is die probleem en ek moes eintlik dit maar want ek sien myself as 'n regisseur en ek vergeet amper ek moet toneel speel tot ek sit die skoot op en ek's heeltyd by die skoot en dit het dalk ook miskien my akteurs party 'n bietjie gelos en dan kom ek by hulle uit en dan sê ek okay, kom ons doen gou die toneel. Maar as ek dit weer gaan doen, sal ek regtig as 'n regisseur dit net so sê en vergeet dat ek die akteur is. En ek het dit so gedoen op die einde van die dag al wat saak maak is die kamera action het. So al hierdie goeders rondom jou dis moeilike goed en is dit en dat, maar as die kamera rol dis dit en dit is hoe ons al daai moeite gedoen het. So dan moet die akteur en ek wat dan ook 'n akteur is in daai toneel net jouself verloor in die oomblik. Wanneer kan ons uitsien? Wel, ek hoop julle ek waardeer dit dat julle uitsien, maar die tweede deel van die jaar. Ons wens jou alle sukses en ons weet jy gaan 'n groot sukses maak van jou loopbaan. Baie dankie. Ek waardeer regtig om hier te wees. En ja, as mense nie flieks ondersteun nie, kan ons nie vorentoe gaan nie. So enigiemand wat 'n kaartjie koop, dis nie net jy gaan nie net fliek toe nie, eintlik stel jy ons in staat om flieks te kan maak. So regtig elke persoon wat 'n kaartjie koop vir my is soos my mede vervaardiger van die fliek, so ek waardeer dit. Dankie Hendrik. Dankie.